die wind. Ja, mesje. Papa, wat is dit? Die staan niet in worst, hè? Ja, wat is dit? Ja, per rauwworsten. Ja. Zo met zo. Oeh, goed buiten. Ja, oma. Is dat plezier met jou? Zo vat je wil hem niet te hard compacteren, nie. Net mooi rond krijgen. Of course. Thank you. Boerewors is daar maar lekker. Lekker, hè? Baie lekker. Zoek maar bij lekker voort zitten. Daar. Giet. Hij is net nog amper gaar. Dat is niks zo lekker als boerenworst. Nee. Net een beetje zout. En nou zo zout in die bol.
bietjie van hierdie pasta water. Kry net so 'n koppie. Sy. Jy wil jou pasta nie heeltemal gaar hê nie. Jy gaan nog 'n klein bietjie hitte in die pot kry. Anders sit te lank hitte kry en sy moes. Lekker saus tussen. Sjoe! Hierdie gaan lekker wees. Vars. Basil blare. Uit die tuin. Uit die tuin uit. Sjoe, dit lyk lekker. Dit gaan lekker wees. Sjoe, Reg, waar is jou lepel en jou vork? Jy het net vir my gebring. Jy is so bedagsaam. Jy het my heeltemal afgeskiet. Ja, jy het. Sjoe. Okay. Don't mind if I do. So lekker family style bedien. Ja. Sjoe, met die lekker vars basil. Ek maak 'n groot basil. Sjoe. Ek gaan een van hierdie. Oeh, sjoe. Hierdie is besonder lekker. Sjoe. Ek gaan so 'n bietjie van daai basiliekruid saam kry. Sjoe. Sjoe. Sjoe, sjoe. Ek wil net wys hoe lyk hy. Kyk, hy is nog mooi. As jy hom druk aan die sousie sien. Hy is net reg. Baie lekker. Dat was die perfecte happie. Die mens 'n stukkie basil op sit so. Daar's sy. Nou sit 'n perfekte happie. Dit is nou as spaghetti en meatballs sy oorsprong in Suid-Afrika gekry. Lekker boerewors. Lekker spaghetti, 'n tomatiesous wat so 'n bietjie Kaapse curry invloed het. Sjoe, sjoe. Hierdie is baie lekker. Dit is lekker hierdie. Maar dit is eintlik nie 'n frikadel nie, dit is baie naby aan 'n frikadel, maar dis 'n vleisballetjie. Die frikadel video kom nog. Sjoe. Terwyl ons nou hier is. Maar die tomatie so net daai bietjie timie wat saam met hom is. Ja. Jy proe daai curry,
Net, hy rondom Hy net. speel nie 'n baie groot rol nie, maar as hy nie daar was nie, sou jy hom gemis het. Ek het gewonder hoe gaan die vars basil so saam met die Nee, maar dis baie lekker saam. met die boerewors vleisballe proe. Meatballs. En hy werk ongelooflik lekker. Sjoe. As hy Dis baie lekker. net met gewone wors, nie gewone wors, Nie boerewors. gewone wors nie. Ek kan nooit sê dat boerewors gewone wors is nie. Maar as jy nou 'n pak boerewors het en jy weet nie wat om daarmee te maak nie. O. Hierdie is op die lys. Vinnig, lekker. Baie lekker. Sjoe. En is ietsie anders. Mense wil altyd wors hê, maar mense raak moeg vir wors en pap en sous. Of wors en mash. Ja. Nou, het jy hom meatballs gemaak? Yes, en is lekker. Daai tamatie geur kom so lekker sterk deur. Oh my goodness. Nee, kyk, die Italianers kan 'n ding of twee hier leer. Ek het nie besef ek is so honger nie. Kom ek deel met jou daai meatball. Hey, hy wil nie gedeel word nie. Daar is hy. O, daar het jy nou die regte plan. Daai basil vat hom van lekker na besonders lekker. Net met hulle hierdie happy deel. Dit was nou baie lekker. Baie dankie. 10 uit 10, hoor. Champion. Baie lekker. En dit is so lekker op 'n familieformaat gemaak in die een bord en almal skep daai. Dit is so lekker ding wat jy net in die middel van die tafel neersit. Ja. En almal skep En saam. almal skep vir hulle. Baie lekker gesellig. Almal deel lekker saam. En so eenvoudig om te maak. So eenvoudig, so vinnig. Vinnig, baie vinnig. Baie vinnig. Baie lekker. Ek gaan net nog 'n meatball vat. Sjoe. Ek ook. Monkey see, monkey do.